Wanneer die lewe swaar druk en jou eie krag begin faal, is dit maklik om moedeloos te raak. Jy voel dalk asof jy net kop bo water hou. Oorleef van dag tot dag. Maar God roep jou tot meer as net oorlewing. Hy roep jou tot oorwinning. Jesaja 40:31 herinner ons dat die wat op die Here wag, nie net krag ontvang nie, maar nuwe krag. Hierdie is nie jou eie moed of vasbyt nie, dit is hemelse energie. Goddelike krag wat jou optel. Jy word soos 'n arend wat bo die storms vlieg. Nie weg daarvan nie, maar deur dit en bo dit. Geloof is nie om die realiteit te ontken nie. Dit is om die waarheid van God by jou omstandighede te kies. Dit is om te sê, my situasie voel swaar, maar my God is sterker. Geloof gee jou nie net vlerke nie. Dit gee jou rigting, hoop en die moed om weer te droom. Jy is nie gemaak om net te oorleef nie. Jy is gemaak om te vlieg met geloof as jou vlerke en God as jou wind. Moenie wag totdat jy eers sterk genoeg voel nie. Wag op die Here, en Hy sal jou krag vernuwe. Dan sal jy vlieg, hardloop, wandel en nooit alleen wees nie.